Nou, wat jy toe vertel? Onder andere Kaspaas en Nefie was daai daar. Nou ja, laat daar lewe om Kaspaas, laat ons sien. Ja, maar jy weet, nou moet ek daar net sê, die ouwe gade sal vir Kaspaas en Nefie onthou. Dit is maar die skepping van Theo Hannibal. Nou, dit het al vervaag, maar op die huidige stadium is, ek dink uit een thuisprogram is Kaspaas en Nefie weer op die voorgrond. Nou, dit is maar nou die twee karakters. Nou, wat gebeur het, ons was altyd twee manne wat het gedoen het. Die een ou was Kaspaas, die stewige sterk man met die grootste huis, en dan Nefie met die sigaretjie in die mond. En dis altyd groot geadverteer, en toe een aand, toe is Kaspaas net nie daar nie. Is geadverteer, wat kon ek toe anders doen, as ek al twee gelijk doen. Maar dis met dis een groot story, en dis een moeilike story, maar min of meer, gaan dit dan soos volg. Sê, gaat, oomie, sê, lekker af, my oomie is weer vol stories vanavond, hè? Weerman, en nou dat jy so van stories en die type van goeders gesels, nou laat ding jy so met jou oomie aan jou jarige. Denk al, my oomie is bezig om koeie in die sloot uit te graaf. En laat jy nou so van koeie en die type van goeders gesels, dat ding nou sommer aan die tyd toe jou oomie nog een groot koeie gehad het en baie beeste. Natuurlijk, jy. En nou sit jou oomie die aand daar, nou sit en melk jou oomie die aand skemering het gedaal en jou oomie sit in die hoek en jy melk vir witlies. Hier kom het dan, kijk. En Nefie, en dis soos ek sê, nou sit die ander manne hier rondom en allemaal melk, maar hulle is onrustig. Want daar is een bil en die kraal sy hek is oop. En jou oomie melk op sy gemak. En soos jy sê, toe kom die bil vir die oop kraal hek. En jy sien het melk emmers en melk uit. En amal is oor jy mee, hier sit jou oomie. En jou oomie is op sy gemak. Hy melk vir witlies. En hy bil kom so aangestorm en jy sien het gaspale en blikke en klippe en hier kom die bil met jou oomie melk en terwijl jou oomie nou so kyk toe steek die bil net so vas en hy snuif en hy draai om en hy stap uit. Nou dan sê vir my oomie nou hoe kom het oomie daar nou nie weggehaad of nie? Nou van wat sal ek dan weghaal? Ek melk aan die bil se skoma.